Hallo, my naam is Wessel van Heerden van die Vryheidsfront Plus en ons is hier so in George vanoggend besig met sigbaarheid op die hoek van Market en Yorkstraat. My name is Landile Skoyeya. I come from King West Town. This country has no good for me. Over this country is very problem. It's so easy. My life has not survived good in this place. Every time I robbing me, my money, but I survive. Ons het baie inskrywings ook en mense wat vra om deel te word van Vryheidsfront Plus. Ons is besig om pamflette ook uit te deel en soos ek sê, een van die dae is dit verkiesing en ons maak die mense bewus van wat ons doen en wie en wat Vryheidsfront Plus is en waarvoor ons staan.